Hemelse Vader, ons kom na die woord en is altijd voor ons een vreugde als ons die woord oordink dag en nacht. Die woord is soos vir ons soos een stroom levende water in een diepe put waaruit ons water en leven en oorvloed kry. Vader, ik bid dat ons vandaag kan drink van die stroom levende water wat uit die levende woord voortvloei en dat ons dors geles sal wees vir ewig. En Heere, wanneer ons na hierdie belangrike saak kom van die story van Jesus' gesprek met Nicodemus in Johannes 3, bid ek dat die diepte en die waarheid hiervan ons vir ewig sal verander. Ek vertrouw hiervoor, Heere, terwijl ons in afsondering is en na hierdie boodskappe luister, in die lieflike naam van Jesus. Amen. Ek lees vir julle Johannes 3 een paar verse. En daar was een man uit die fariseers met die naam van Nicodemus, een owerste van die jode. Hy het in die nacht naar Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u een leraar is wat van God gekom het, want niemand kan hier die tekens doen wat u doen als God niet met hom is nie. Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nicodemus sê vir hom, hoe kan een mens as hy oud is gebore word? Hy kan toch nie een tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie? Jesus antwoord, voorwaar. Ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, wat uit die gees gebore is, is gees. Moet nie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, jylle moet weergebore word nie. Die wind waai waar hy wil, as jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom en waarin hy gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore is. Nicodemus antwoord en sê vir hom, hoe kan hierdie dinge gebeur? Jesus antwoord en sê vir hom, jy is die leraar van Israel en jy weet hierdie dinge nie. Voorwaar, ek sê vir jou, ons spreek wat ons weet en ons getuig wat ons gesien het en jylle leem ons getuienis nie aan nie. Vrienden, die diepte van hierdie woord is net te geweldig dat ons enigszins elke detail en elke aspect daarvan sal kon ondersoek in hierdie paar minute. Daarom wil ek julle uitnooi om gedurig die woord van die Here te ondersoek en die diepte daarvan te gaan delf. En uit dit sal put stroom in die levende water. Maar kom ons dink gou 'n paar minute saam. Hierdie is 'n baie bekende gesprek tussen Jesus en Nicodemus. En wat uit hierdie gesprek na vore kom is dat wedergeboorte is deurslaggewend. Ek hou daarvan om wanneer ek met mense praat altyd die volgende te sê dat die saak van wedergeboorte ergens in jou leven vierkantig dwars in die middel van die pad voor jou gaan kom staan en dat daar net nie een manier is dat jy om dit kan beweeg nie as jy nie daarmee gekonfronteer word nie. Jy sien, daarom is dit deurslaggewend, anders bly ons in 'n staat van geestelike dood wees. En wat dit beteken, ons bly in hierdie mens wees, ons bly in ons vlees, ons bly die dinge van hierdie wêreld bedink, ons bly vasgevang in dit wat hierdie wêreld vir jou kan gee. Ons gemoed word nie verander, soos Romeine 12 sê, vers 2, wat ons in die begin van die jaar oor gepraat het nie. Ons sit vasgevang in die ou Adam natuur, die sondige natuur. Weet jy, hoe is ons dan? Ons is dan van nature selfsugtig. Ons is van nature rebellerend. Ons soek altyd fout. Ons kritiseer net oral waar ons kom. Ons is van nature korrup. Ons is van nature selfgesentreerd. Ons is skuldig. Ek wil sommer in die eenvoudige Afrikaans wees, ons is sommer net lelik. Ons is op myself gefokus en my dinge en my mensies en my ou saakies. En weet jy wat, as jy so is, is dit die normale natuur van 'n vleeslike mens, iemand wat eintlik lewend dood is. En Jesus sê tog vir Nicodemus,
Almal moet wedergebore word om die koninkryk van God te sien. Ek wil met drie woorde werk vandag. Sien, ingaan en getuig. Jy sien, jy kan soek en jy kan kyk na die kneg en jy kan probeer en jy kan weer probeer soveel kere as wat jy kan in jou eie pogings en in jou eie kragte en op jou eie maniere, maar wedergeboorte is iets wat God in jou lewe doen. Het is nie iets wat jy doen nie. Johannes 1 vers 12 en 13 is my treffend. Daar staan geskrywe, maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. Jy sê, dit is so duidelik wat Johannes daar skryf in Johannes 1, 12 en 13, dat hierdie wedergeboorte uit God is. Petrus sluit hierby aan in 1 Petrus 1 vers 3, sê eintlik maar dieselfde, hy gesê, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. Ek hoop dat jy dit hoor, soek dit op, gaan lees dit. God skenk jy die wedergeboorte. Met ander woorde, al die goeie dinge in jou lewe is slegs 'n resultaat van jou wedergeboorte. Van die nuwe lewe. Wedergeboorte is nie in jou hande nie. Jy is nie in beheer van jou eie lewe wanneer dit kom by wedergeboorte nie. Wanneer jy slegs in beheer van jou eie lewe is, as dit gaan oor selfsug en rebelleer en korruptheid en selfgesentreerdheid en skuldigheid, die vleeslike dinge. Maar wanneer dit kom by die geestelike dinge, is die eerste prinsip wat jy sal moet leer in jou lewe is om al die beheer van jou lewe oor te gee aan die een wat wedergeboorte skenk. God. Met ander woorde, die enigste staat waarin jy kan verkeer, is eintlik dis maar net een van hulpeloosheid, van afhanklikheid, van iemand buite myself om my te red. En dan jy moet by die punt kom waar jy sê, ek soek geensins iemand anderste, as die enigste een wat my kan red, en dit is die lewende God. Jesus sê in Johannes 3 vers 3, hy sê, voorwaar, dis die woordjie, amen, amen, waarlik, sekerlik, betroubaar, sê hy, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Hy woordjie sien is, ei doe, dit beteken to perceive with the eyes, to turn your eyes, to perceive with your senses, to discern, to discover. Dis alleenlik wanneer jy wedergebore word, sal jy so kan sien. Met ander woorde, wedergeboorte is nie 'n nuwe godsdienstige belewenis nie. Dis nie iets wat jy beleef deur nuwe musiek, of 'n nuwe gevoel, of 'n nuwe pastoortjie, of nuwe kerklike dingetjies nie. Maar wedergeboorte is wel 'n nuwe lewe. Jy weet, soos Nikodemus, kan jy mooi vroom wees, jy kan die beste fariseer wees, wie die skrifte so goed ken, jy kan so ontsettend godsdienstig wees, jy kan al die antwoorde ken op al die vrae, maar jy weet, dit bring nie noodwendig nuwe lewe nie. Nikodemus kom juis uit die skare uit. In hoofstuk 2 het ons gelees dat daar skare was wat 'n klomp wondertekens gesien het wat die Here Jesus gedoen het in Jerusalem. Toe in Jerusalem was, sê hoofstuk 2 vers 23, op die Pasga gedurende die fees, het baie in sy naam geglo omdat hulle die tekens gesien het wat hy gedoen het. Hulle sien letterlik die wonderwerke. Hulle sien die tekens. Man, hoor wat sê vers 24, maar Jesus self het hom aan hulle nie toevertrou nie, omdat hy hulle geken het, en omdat hy nie nodig gehad het, dat iemand van die mens so getuig nie, want hy self het geweet, wat in die mens is, hy het homself nie uit hulle, aan hulle toevertrou nie, hoe hartseer, want hy het geweet waar hulle hart is, hy het hulle geken, uit daai skare in die nag, kom Nikodemus, hy kom na Jesus toe, hy is lewendig, hy haal asem, hy kan dink, hy kan voel, maar weet jy wat is die ironie, toch in Jesus' beskouwing en in Jesus' oor is hy geestelik dood.
Geestelik is hy nie gebore nie. En wat hy wel nodig het, is ware lewe. Hy het wedergeboorte nodig. Hy het waarlik nuwe geopende oë nodig, sodat hy kan sien, sodat hy kan perceive, sodat hy waarlik sy oë kan rig op die leidsman en die volleinder van sy geloof en hy kan discern en discover die diepte en die heerlikheid van wie die Here is. Nikodemus sê vir Jesus in vers 2, Rabbi, ons weet dat u 'n leraar is wat van God gekom het. Want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie. Net soos die skare in die vorige hoofstuk wat al die tekens en die wonders gesien het, het Nikodemus dit ook gesien. Hy het die wonders gesien, die aanrakings, die genesings. En die gemeente dit het my laat dink. Om tekens en wonders te sien, om totaal en al in verwondering te wees oor hierdie dinge, en selfs te erken dat dit van God afkom, red nie mense nie. Die ou mens, die ou vlees, die vervalle natuur in jou, kan ook in verwondering wees oor al hierdie uiterlike, lieflike wonders en aanrakings en genesings wat uit God se hand uitkom. Maar wat jy nodig het, is 'n bo-natuurlike geboorte, nie 'n natuurlike geboorte nie. Johannes 3 vers 6 sê, wat uit die vlees gebore is, is vlees. Wat uit die gees gebore is, is gees. Jy sien, 'n lewe wat uit die vlees gebore word, so 'n lewe het nie oorgegaan van dood na lewe nie. In Johannes 5 vers 24 lees ons en hoor ons ook weer 'n voorwaar stelling wat Jesus sê. Hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Daarom kan ons nie in die vlees bly nie. Daarom moet ons ergens in ons lewens oorgaan na die gees. Anders sal jy nie die koninkryk van God sien nie, maar wel die hel. Ja, dit klink dalk vir jou sterk gestel, maar dis Jesus wat hier in die praat is. Jy sien, want Jesus wil nie hê dat die Fariseërs, Nikodemus en soveel mense wat vandag leef, verlore moet gaan nie. Maar wat uit die gees gebore is, is gees, sê Jesus. Dis die gees van God wat in jou lewe inkom, wat maak dat jy bo-natuurlike geboorte in jou lewe sal ontvang, 'n nuwe lewe. Johannes 3 vers 8 sê, die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom nie en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore is, sê Jesus. Jy sien, die gees is buite hierdie wêreld. Die gees van God is bo die natuur. Dit is God, die gees van God. Dit is sy lewe wat in jou lewe wil inwaai en jou totaal en al wil kom nuut maak. Johannes 3 vers 5 nog 'n voorwaar sê, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Jy sien, wat ons eerstens moes sien, is dat daar vir ons geen ander weg is as van 'n bonatuurlike geboorte nie. Sien dit, kyk, sien, glo dit, aanvaar dit. Nou kom ons by die tweede en Johannes sê, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat beteken dit? Jy sien, hier sal dit vir ons baie help, om natuurlik Ou Testamentiese profesie nader te lees. En hier gaan Esegiel vir ons uit ongelooflik help. Inteendeel, ek wil vir jou sê, Esegiel se profesie, deur God gegee, deur salgewend, want hy profeteer wat God sal doen, wanneer hy sy volk uit ballingskap uit Babylonie sou bring. En ek wil vandag vir jou sê, sonder om te diep hierin te gaan, ek kan vir jou oor en oor bewys, dat hierdie diepte is ook iets wat op ons van toepassing is, en waarna ons moet luister. Dis ook iets wat Nikodemus baie goed sou ken, natuurlijk. Hierdie Esegiel profesie. Want jy sien, in Esegiel 36 vers 24 tot 28 lees ons, en ek sal julle uit die nasies gaan haal en julle al na al die lande by mekaar laat kom en ek sal julle in 'n land inbring. Dan sal ek skoon water op julle giet sodat julle rein kan word. Van al julle onreinheid en al julle drekgode sal ek
julle reinig en ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste. En ek sal die hart van klip uit julle vlees uit wegneem en julle hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. En julle sal woon in die land wat ek aan julle vaders gegee het. En julle sal vir my 'n volk en ek sal vir julle 'n God wees. Elke keer as ons daar lees, ek sal, wanneer God in die werk is, 8 keer lees ons dit, ek sal dit doen. En ag, in die Bybel was nog altyd vir my 'n dieper verstaan van 'n nuwe begin, 'n new beginning. Jy weet daar vers 28 sê, ek sal vir julle God wees en julle vir my 'n volk. Vir wie sê God dit? Vir wie sal hy 'n God wees? Vir wie sal hy intrek onder sy beskermingsvlerk sodat hulle sy volk kan wees? Dan sê Jesegiel, vir die wat hy besprinkel met skoon water. Laat ek onmiddellik sê, dit het absoluut niks met die besprinkeling van klein babietjies of met die doop te doen nie. Absoluut niks. Hy sê, vir die wat ek besprinkel met skoon water, vir die wat hy 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in hulle binneste. Die wat die koninkryk sal binnegaan, met ander woorde vriende, is hulle wat nuut gemaak sal word in hierdie lewe. Jy kan nie hier verbykom nie. Onthou wat ek vir jou in die begin gesê het. Dit kom staan reg voor jou, ergens in jou lewenspad. Die wat die koninkryk sal binnegaan, is alleenlik hulle wat nuut gemaak sal word. Jy weet, water en gees is natuurlik 2 aspekte van ons nuutmaking. Ons het 'n nuwe gees nodig, God se gees. En ons het nodig dat ons ou sondige lewe weggewas moet word sodat ons witter as sneeu sou wees. En dit bring natuurlik die moontlikheid na vore voor God dat hy sy gees in ons sal plaas, sy lewe, sy wee, sy hart, sy denke, sy woorde. En hierdie nuwe lewe maak my hart nie kliphard nie, inteendeel, dit maak my hart so sag. Dit maak my hart so sag vir die dinge van Jesus. Dit maak my hart so sag vir die inwerking en die influistering van die Heilige Gees. Maak my hart so sag vir die sake van die woord van God. 'N hart wat sy woorde voel, beleef en verstaan en die waarde van wie Jesus is in jou lewe. En as dit plaasvind, sê die woord, so kan jy dan nou ingaan. As jy deur water gereinig is en deur gees nuut gemaak is, kan jy ingaan. So ons het nou gesien, nou kan ons ingaan. En ten slotte sê vers 11, voorwaar, ek sê vir jou, ons spreek wat ons weet en ons getuig van wat ons gesien het en julle neem ons getuienis nie aan nie. Gemeente, wanneer jy sien en wanneer jy ingaan in die nuwe lewe wat die sagte hart van Jesus het, 'n lewe wat skoon gewas is, 'n lewe wat gereinig is, 'n lewe wat gevul is met die gees van God, dan neem jy daardie lewe se getuienis op. Johannes 3 vers 30 vers tot 33 sê Johannes, hy moet meer word en ek moet minder word. Hy wat van bo kom is bo almal. Hy wat uit die aarde is, is uit die aarde en praat uit die aarde. Hy wat uit die hemel kom, is bo almal. En wat hy gesien en gehoor het, dit getuig hy. En niemand neem sy getuienis aan nie. Wie sy getuienis aangeneem het, het sy seël daarop gesit dat God waaragtig is. Die Engelse vertaling sê, that God is true. Gemeente, kyk vanoggend. Kyk na sy knegt. Ons kyk al die hele lockdown tyd saam. Ek wil hier moet saam met my kyk opnuut. Sodat wanneer ons uit hierdie lockdown uitkom, die kerk nooit weer dieselfde sal kan wees nie. Kom ons kyk en kom ons sien werklik. Bring jou bevlekte Adam hart vanoggend voor God. Laat hy die kliphart en die selfsugtigheid en die selfgesentreerdheid en die eie wil en net ek en myself uit jou uithaal en jou was en jou reinig met skoon water.
En laat hom toe dan om sy gees in jou binneste te gee in die nuwe hart. Inteendeel, dis hy wat dit gaan doen, nie jy nie. Sodat jy kan ingaan. En as jy ingegaan het, leef jy met die lieflikste getuienis in jou lewe van God se waaragtigheid. Leef jy met die getuienis in jou spraak en in jou wandel en in die sagtheid van jou eenheid met Jesus. Ek is een met Jesus. Dis nie meer ek wat lewe nie, maar Christus Jesus in my. Hy is die ware wynstok en ek is die loot. Ek ontvang my lewe en die lewenssap vanuit sy loot. En wat sy gees in my binneste kom doen het, is dat hy my verbind het aan daardie eenheid, daardie een wees in Christus. Wat God sê en wat God doen, is waaragtig, it is true. Dit is die getuienis wat jy sal opneem. As jy dit met jou hart glo en met jou mond bely, wil ek vir jou vanoggend ten slotte sê, volg hom al die dae van jou lewe en weet, it is well with my soul. Vader, wanneer ons nou ook na hierdie videoklip gaan kyk van Jesus' ontmoeting met Nikodemus, dis net 'n voorstelling. Mag dit net al hierdie woorde wat ons vanoggend gehoor het, diep in ons hart bevestig. Mag ons dan sien, mag ons ingaan, en mag ons die getuienis opneem. God is true. It is well with my soul. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. I asked the owner of this house for more lanterns, but he said they would draw attention. Yes, I imagine they would. The human eye is drawn to light. We can't help it, it just happens. There are many things we are drawn to without our thinking or our ability to explain why. Thank you for agreeing to meet. Thank you for trying to help Mary when you did. No help. You were meant to be there. Me? So I could fail miserably at an exorcism in the Red Quarter? If you had not been there that day, would you be on this roof tonight? I don't know where to start. I have so many questions. Shall we sit first? Oh, yes, of course. Eastern slums. Many wandering preachers have succeeded in gathering crowds with their rhetoric and fiery tone. I've heard a few of them over the years myself. So you know the type. But I have never heard anyone tell a paralytic to get up and walk, much less it actually happened. So what is your conclusion? I believe you are not acting alone. No one can do these signs you do without having God in him. Only someone who has come from God. And how is that belief going over in the synagogue? Which is why we are here at this hour. What else? What have you come here to show us? A kingdom. That is what our rulers are worried about. No, not that kind. Then what? A sort of kingdom that a person cannot see unless he is born again. Born again? Yes. You mean like a new creature? A conversion from Gentile to Jewish? No, no, that's not what I'm talking about. Then what is born again? I hope you don't mean return to the womb, because that would be a problem for me. My mother, may she rest in peace, is dead.
Truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. That part of you, that is what must be reborn to new life. How can these things be? Ah, a teacher of Israel, and yet you do not understand these things, huh? I'm trying, Rabbi. I know. I know. Do you hear this? What? Listen. What do you hear? The wind? How do you know it's the wind? Because I can feel it. I hear its sound. Do you know where it comes from? No. Do you know where it's going? No. That's what it is to be born again of the Spirit. The Spirit may work in a way that is a mystery to you. And while you cannot see the Spirit, you can recognize his effect. Mind is consumed with thoughts of what a stir these words would cause among the teachers of the law. Yes. And I do not expect otherwise. I speak of what I know and have seen, and it has not been received by the religious leaders. It is hard to receive. So if I have told you of earthly things, and you do not believe, how can I tell you heavenly things? I believe your words. I just fear you may not have a chance to speak many more of them before you are silenced. I have come to do more than speak words, Nicodemus. More miracles? Yes. But even more than that. Do you remember when the children of Israel complained against God and against Moses in the wilderness of Paran? Yes. They wanted to return to Egypt, and they cursed the manna that God sent them. And then? They were bitten by serpents, and they were dying. But God made a way for them to be healed. Moses lifted the bronze serpent in the desert, and people only needed to look at it. So will the Son of Man be lifted up, so that whoever believes in him may have eternal life. Our people are not dying from snake bites. They're dying from taxation and oppression. I'm sorry to disappoint you, but I did not come to deliver the people from Rome. Then from what? From sin. From spiritual death. God loves the world in this way, that he gave his only Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. So this has nothing to do with Rome. It's all about sin. God did not send his Son into the world to condemn it, Nicodemus. He sent him to save it through him. It's as simple as Moses' serpent on the pole. Whoever believes in him will not be condemned, but whoever does not believe stands condemned already. Have you ever heard anything like this before? Shh. When I met Lilith, Mary, that day, I told my wife and my students she was beyond human aid. Only God could have healed her. And then I saw her. Healed. And here you are. The healer. My whole life I have wondered if I would see this day. Follow me, and you'll see more. Follow you? Join me and my students. In 2 days' time, we leave Capernaum. Come see the kingdom I am bringing into this world. But I can't. You have a position in the Sanhedrin. You have family. You are getting advanced in years. I understand.
But the invitation is still open. The invitation to what exactly? To lead a nomadic life? To give up who I am? It's true. There is a lot you would give up. But what you would gain is far greater and more lasting. Is this another one of your born-again mysteries? Maybe. I know mysteries aren't easy for a scholar. Think about it. Take your time. On the morning of the fifth day, we leave, and we'll meet by the well in the southern quarter at dawn. Is the kingdom of God really coming? What does your heart tell you? My heart is swollen with fear and wonder. It can tell me nothing except that I am standing on holy ground. Holy roof, anyway. I do hope you come with us, Nicodemus. What are you doing? Kiss the sun, lest he be angry and you perish in the way. Blessed are all who take refuge in him. It is well. It is
Through it all.